Vriende, goeiemorgen. Saterdag 2 oktober, koffiekuier 555. En ek luister donderdagavond dat die president praat van 474 dae. Toe wil ek vir hom sê, hy kan ook nie tel nie, net so Zuma. Ons is by 555 dae nadat die inperking begin het op 26 maart 2020. Vanoggend lees ons dan uit Openbaring 2 daar van vers 12 af tot en met 29, bietjie langerige gedeelte, en ek gaan al vinnig lees, so, maar ek wil graag dit saam met jou lees, maar lees het asseblief op jou eie ook deur, dat jy net mooi starig en rustig deur dit gaan, maar terwille van die tyd wil ek maar vanoggend net vinnig deur dit gaan. Die eerste is die boodskap in Pergamum, dan lees ons in vers 12, skryf aan die leraar van die gemeente in Pergamum, so sê hy wat die skerp swaard met die twee snykante het, ek ken die plek waar jy bly, daar waar die troon van die Satan is, toch bly jylle aan my naam getrou en jylle het nie jylle geloof in my afgesweer nie. Selfs in die tyd toe Antipas my getrouwe getuie doodgemaak is daar by jylle waar die Satan bly nie. Maar ek het 'n paar dinge teen jylle. Jylle het mense daar wat die leer van Bileam aanhang. Hy het vir Balak geleer om die volk Israel van my afvallig te maak, so dat hulle afgodsoffervleis geëet en onsedelikheid bedrywe het. So is daar onder jylle dan ook mense wat in die leer van die Nikolaïte aanhang en dieselfde sondes doen. Bekeer jylle nou, anders kom ek gauw na jylle toe en sal ek daar die mense bestry met die swaard en met van my mond. Elkeen wat kan hoor moet luister na wat die gees van die gemeente sê en aan die belofte, aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborge manna gee en daarby sal ek vir hom 'n spierwit klippie gee met 'n nuwe naam daarop gegraveer, wat niemand anders ken nie, net hy wat het kry. Nou vriende, as mens oor die boodskap in Pergamum nadink, dan moet ons onthou, Pergamum was een van die hoofsentrums van keiseraanbidding in die streek gewees. Een enorme groot altaar vir Zeus gebou daar, en dit was ook die plek waar Asklepius, die god van gezondheid, aanbid is. So dit is een plek gewees waar een klomp velerlei van gode afgode aanbid is. En dan in hierdie uitdagende omstandighede omgewing, met die klomp afgode wat verwys word na die troon van Satan toe, het die voorganger van die gemeente en die gemeente aan die Here getrou gebly, en daarvoor word hy geprys. Selfs sê Jesus in hierdie beskrywe deur Johannes aan hulle in die Openbaring, in die tyd toe Antipas met sy lewe betaal het, terwille van sy geloof in Jesus Christus. Nou, ongelukkig lees ons dan ook, was daar wel mense gewees wat bietjie die soos het gestel word, die onsedelike leer van Bileam aangehang het, wat tot afgodsdienst gelei het. Ander weer het die leringe van die Nikolaïte aangehang, en die Nikolaïte was ons nou die ouens wat ook in Efese opgetreed en daar so mense probeer het om hulle eindelijk op 'n punt te bring om te sê, maar weet jy, jy kan nou maar met jou leven aangaan, jy hoef nou nie bekommerd te wees daar oor hoe jou leven lyk nadat jy dan nou tot geloof gekom het nie. Nou, oor die twee geskenke wat gegee word aan die gelowiges daar in Pergamum, wat oorwind, net die twee opmerkings, die verborge manna kan verbind word met die kruid manna wat in die ark gedra is, die volk uit Israel uit Egypte uitgetrek het, die woestyn getrek het, die moest nou kruid met manna gedra, wat eindelijk een vooruitskouwing was dan nou en is nou op die hoëpriesterlike werk van Jesus Christus. Ons lees ook in Hebreërs 9 daarvan. Of dit kan ook vooruitwys of wys, heenwys na die nagmaal wat die Here Jesus ingestel het, die brood, die tekens van die brood, of net geestelike voedsel in die algemeen, wat vir gelowiges daar is, maar vir ongelowiges eintlik verborge is dan nou. Prof Jan die Rand wys daarop, hy sê in sy boek oor Openbaring, hy dink eintlik dis 'n kombinasie van hierdie drie perspektiewe, waar 'n mens kan vashou as dit klink aan die verborge manna dan nou. Die wit klippie met 'n nuwe naam opgegraveer, kom natuurlik van Jesaja 62, en is 'n gebruik in die Ou Testament, maar ook in die Griekse leefwêreld gewees, dat wanneer jy uitgenooi is na 'n huwelikseremonie, jy loop 'n bruiloftsfees toe, dan was jou uitnodiging 'n klippie met jou naam opgegraveer, en dit het vir jou toegang gegee tot die bruiloftsfees. So Jesus kom eintlik en hy sê hier, vir die bruiloftsmaaltyd van die lam, is daar klaar 'n toegangskaartjie reg vir hulle wat volhard tot die einde toe. Nou dan lees ons in vers 18, die skryf aan die leraar van die gemeente in Theatire, so sê die vision van God, wie se oë soos vuur vlam en wie se voete soos geelkoper is. Ek weet alles wat julle doen, ek ken julle liefde, geloof, diensvaardigheid en volharding, en ek weet dat julle nou ook meer doen as tevore. Maar ek het dit teen julle dat julle die vrou Isebel laat begaan. Sy doen haar as profetes voor en leer en verlei my dienaars om onsedelikheid te bedrywe en afgodsoffervleis te eet. Ek het haar kans gegee om haar te bekeer, maar sy wil haar nie van haar onsedelikheid bekeer nie. Kyk,
Ek gee haar aan die siekbed oor, die mense wat met haar oorspel gepleeg het aan swaar lyding, as hulle nie van haar praktyke bekeer nie. Haar volgelinge sal ek deur 'n pestsiekte om die lewe bring, dan sal al die gemeentes weet dat ek is die een wat die gedagtes en begeertes van die mens deurgrond. Ek sal elkeen van julle straf volgens julle doen en late. Maar vir julle ander intellektuele, wat nie hierdie leer aanhang nie, en nie die diep geheimnisse van die Satan, soos hulle dit noem, leer ken het nie, sê ek, ek lê op jou geen ander verpligting nie, hou net vas aan wat julle het, totdat ek kom. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, die belofte, tot die einde toe, volhou om te doen wat ek wil, sal ek mag en gesag oor die nasies gee. Hy sal hulle met 'n ysterscepter regeer, hulle sal so kleipotte stikkend geslaan word. Dieselfde mag en gesag het ek ook van my Vader gekry. Daarby sal ek vir elkeen wat die oorwinning behaal, die môrester gee. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. As jy gewonder wat gor so, dis nie my maag nie, is die koffiemasjien wat net die volgende pot koffie maak. Vriende, in vers 18 tot 29 lees ons dan die boodskap aan die gelowiges in Thyatira, die gemeente daar nou. Thyatira was bekend vir sy groot aantal gildes, of kom ons sê dan maar vakbonde, wat daar was wat in die stad gedraai het. Thyatira was 'n redelike groot handelsstad gewees. Lydia van Filippi, waarvan ons in Handelinge 16 lees, wat die wolhandelaar was, sy het ons nou ook van Thyatira afgekom nie. En omdat hierdie gildes, hierdie vakbonde, allemaal aan een of ander van die afgode verbind was, het dit die werksomstandighede van die Christene regtig nogal moeilik gemaak. Daarom kondig Jesus homself aan as die Seun van God, in teenstelling met baie van waarin die gemeente in Thyatira blootgestel is, die ander gode kom en sê, ek is die Seun van God. En hy sê dat hy die een is wat nie net alles sien nie, weet, oor soos vlammende vuur, maar ook in sy wese is hy standvastig en heerlik, met voete soos gloeiende koper. Hy kan in te midde van hierdie verlammende werksituasie waarin baie van die gelowiges hulle bevind het, is hy die een wat 'n stuk stabiliteit kan bring. Nou, ek kan nie help om daaraan te dink nie, as ons dink aan die politieke onrus en baie goed wat rondom werk gaan, dan besef hy mens eintlik maar net ons oplossing, ons heil, leer regtig net in Jesus Christus. En daarom prys Jesus hulle dan ook. Hy sê, want daar's 'n klomp van hulle wat in hierdie leer vasgehou het, wat nie ingegee het aan die afgode en die vakbonde se druk en so aan nie. Daarom prys hy ook vir hulle dade van liefde, diens, volharding, wat steeds meer word. Deur ons staan vers 19. Daar's egter een ding wat hy teen die gemeente het, en dit is dat hulle nie optree teen die vrou Isebel nie. Nou, as ons die naam hoor, dan dink ons mos nou sommer aan nou koning Agab se vrou wat met Elia swaarde gekruis het daar op die berg Karmel, omdat sy die Baal aanbid het, nie, waarvan ons 1 Koning 17 lees. En ook in Thyatira het hierdie Isebel die mense verlei om eintlik met 'n kompromie aan te gaan met die omgewing waarin hulle was, en te sê, ag weet jy, maar jy kan nou maar sommige inval met dit wat gebeur hierso, moenie nie oor jou geloof baie bekommerd wees nie. En Jesus noem dit die gemeente wat ingelei kan, of dat die ouens ingelei kan word in die diepere dinge van die Satan, nê. Dat leer ken dit. Nou, dit het waarskynlik gegaan oor gnostiese leerstellings wat aansluit by die Nikolaïte, wat gesê het, man, wat saak maak is wat jy glo. Hoe jy lewe en hoe jou lewe daardeur invloed word, het eintlik glad nie effek nie. So jou lewenstyl hoef nie sigbaar te maak dat jy 'n gelowige is. En nou, vriende, ons het al baie daaroor gepraat, dit kan mos nie. Ons hele lewe, ons menswees, ons totaliteit van menswees, moet iets sê van ons geloof in Jesus Christus. En die probleem in die gemeente was dat hierdie Isebel blykbaar toegelaat is om nou maar met haar leer aan te gaan. Dit sy nou maar verkondig wat sy wil. En daar is natuurlik ook van die gelowiges wat daar begin navolg het, wat gesê het, maar ja, dan hoef ons nie so baie bekommerd te wees nie. En hulle het eintlik dan hoe deur hulle optrede die geloofsgetuienis van die gemeente, van die kerk van Jesus, in gedrang gebring. Nou, interessant genoeg, sien ons daar in vers 29 dat hierdie vrou Isebel kans gegee is om haar te bekeer, deur haar aan siekte te onderwerp, en dieselfde geld vir haar volgelinge, maar dan sien ons ook die oordeels sal God se regverdigheid en sy soewereiniteit eintlik bevestig, sodat almal kan weet dat dit hy is, in die ou vertaling, wat die niere en die hart deurgrond. Nou, as jy daai woorde hoor, dan moet jy onthou, dis natuurlik bekende Hebreëse taal eintlik gewees, wat dui daarop dat die niere was die setel van jou emosies, jou diepste begeertes, dit sal God kom genees en hy ken dit. En dan ook die hart was die setel van jou intellek,
nie jou gedagtes, jou verstand nie, hulle het gedink jou hart is die sitel van jou intellek. So met hierdie gedeelte kom sê Jesus eintlik vir hulle, ek ken julle binnenkant, buitenkant, en ek sal julle deurgrond en kans gee om ook tot inkeer te kom. Nou die wonderlike van die boodskap is natuurlijk dat diegene wat kies om aan God getrou te bly, hulle sal die oordeel vryspring. Jesus sê dit so mooi, hulle sal kans kry eintlik om maar net, hulle hoef nie bekommerd te wees nie, hulle kan maar net aangaan om te doen wat hulle doen. En hulle sal ook deel kry aan die messiaanse heerskappy oor die nasies met so sinspeling na Psalm 2 se woorde toe nie, met daar die eisterscepter en die kleipotte, die stikkende kleipotte. En hulle ontvang prachtig die morgenster Venus as 'n simbool van die nuwe dag wat God ook in sy koninkryks met Jesus se wederkoms sal het aanbreek. Nou vriende, ek het nou vanmorgen redelik vinnig probeer om deur die, kom ons sê, my langerige gedeelte te gaan. Ek wil weer vir jou vra, lees dit asseblief rustig weer deur en hoor die mooi taal en hoor weer die mooi taal wat die mense in hierdie boodskap van Jesus sien en hoor van 'n God wat omgee, 'n God wat nader wil trek, 'n God wat mense by hom wil hou, 'n God wat ons wil bemagtig, wil ek amper sê, om te lewe as sy kinders hier op aarde. Nie net 'n God van oordeel, glad nie. Die oordeel kom hulle wat 'n doelbewuste keuse maak om weg van God af te draai, om weg van hom af te stap. En dat die mense hierso sê, die trou en die genade van God kom weer na vore, nie 'n bangmaak story nie, maar eintlik is dit troosboodskap vir hulle wat in 'n nou verbondenheid met Jesus Christus leef. Mag ek en jy naby aan hom bly. Mag ek en jy wegdraai van ander leer, wegdraai van goed wat ons wegvat van Jesus af, goed wat vir ons op 'n manier eintlik sê, maak nie saak ons lewe nie, maar dat ons regtig net in die voetspore van Jesus Christus sal loop en dat ons dan op 'n manier sal kan hoor, maar ons kan maar net aanhou met dit wat ons doen. Ja, ek hoop dit help jou so bietjie met Openbaring 2 se verstaan en kom ons sit so dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre ook weer kan stil word en dat ons oor die woord kan nadink. Ag Here Jesus, as ons oor hierdie twee briewe aan die gemeentes van Pergamum en Thyatira nadink, dan is daar soveel goed waaroor ons nog kan diep dink, waaroor ons kan praat, waaroor ons kan met mekaar in gesprek tree en sê, maar hoe moet ons dit verstaan en hoe sien ons dit ook in ons eie lewens en ons eie tyd raak? My gebed is dat U deur die Gees sulke gesprekke moontlik sal maak, dat ons regtig al dieper en al nader in U sal groei, sodat U koninkryk gebou kan word ook in en deur ons lewens. Dankie vir U liefde, Here, dankie dat ons U kan ken. En dankie dat U ons vashou aan U. Seën vir ons en wees met ons ook vandag, dit bid ons in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker Saterdag verder. Geniet hom, ek stuur vir jou die skakel na ons erediens môre. Barbara Marie Jacobs is aan die woord môreoggend. Ek is by môre aand se kuierkerk, maar die word nou nie digitaal opgeneem of uitgesaai nie. En dan lees ons nou Maandag hoofstuk 3. Ek dink ons sal weer so by Sardes en Philadelphia uitkom, maar lees maar so bietjie vooruit in elk geval, het sal nie kwaad doen nie. Geniet jou koffie, geniet jou Saterdag en mooi loop, sien mekaar dan maandagoggend weer.